Baie welkom by vandag se program. Melk en jou tee tyd is 'n geselsprogram waar ons oor verskillende temas en konsepte gesels. En dit uit 'n Bybelse perspektief. Ons visie is om te inspireer, om te leer en om lief te hê. En ons het daardie gedagtes vasgevang op hierdie mooi bekers. En as jy een van hierdie bekers wil bekom, stuur vir ons 'n e-pos na melkenjoutee@gmail.com. Dit kos R75 en dit sluit die posgeld uit. En as jy een van hierdie bekers koop, ondersteun jy ons bediening en ons sal baie dankbaar wees as jy dit doen. En natuurlik, wanneer jy 'n beker het en jy gebruik hom, dan onthou jy van ons en dan kan jy sommer vir ons ook bid. So dit is sommer so wat twee vlee met een klap. Ek dink dit is 'n goeie plan. Nou vandag se tema weet ek dat dit al vir baie mense slaaplose nagte gegee het en ook dalk 'n paar grys hare. Nou en die Bybel, dit is baie interessant, daar is oor die 2300 skrifte in die Bybel oor hierdie tema en dit is amazing dat die Here dit so belangrik geag het om soveel vir ons te gee om ons hiermee te help. En soos die Engelsman sou sê, it makes the world go round. Maar dit kan ook 'n ewel wees. En vandag wil ons die vraag vra, wat is my en jou verantwoordelikheid as 'n kind van God oor ons finansies? Maar voordat ons verder gaan, wil ek eers my vriendin, Mariska Pieterse, my foune vriend, wat altyd daar is vir my, baie dankie sê, en dankie dat jy saam met my kom kuier. Dat waardeer dit. Dit is altyd lekker om hier te wees. Dankie aan jou. En aan my regterkant het ek die nimmelike Marlies Leone. Nimmelike. Baie welkom dat jy saam met ons kuier en dat jy bietjie jou gedagtes gaan deel oor finansies. Maar sê vir ons, wie kuier vandag saam met ons? Janine, ek is dankbaar om hier te kan wees, want dit is so voorreg vir ons as kinders van God om saam te kan gesels oor sy goedheid. Want baie mense het nie daai voorreg om dit te kan doen nie. Ja. So vandag het ons vir Philip Coetzee by ons en hy is 'n kundige in die veld van finansies. Hy is 'n direkteur en stigter van 'n paar maatskappye en bedieninge. So Philip, welkom hier en vertel ons bietjie meer van jouself. Marlies, baie dankie. Dis lekker om vanoggend saam met julle te kuier. Bietjie meer van my. Ek is Philip Coetzee. Ons is hier in Pretoria. Ek is 22 jaar getroud en ons het 3 kinders. En ons is betrokke by besigheid. Deel van my passie en iets waarvoor ek glo die Here my voor geroep het, is om in finansies betrokke te wees met mense in hulle persoonlike finansies, maar ook in die besigheidsmilieu. En in daai opsig is ons betrokke ook by die kerk. Ons bied verskillende kursusse aan en ons is betrokke by seminare om mense net te leer wat die woord van die Here uiteensit met betrekking tot finansies. Ons het almal 'n verantwoordelikheid teenoor die Here en ons gaan in diepte in sekere kursusse en finansiële seminare om mense meer daarvan te leer. Sjoe. Dit klink vir my baie interessant, maar ek dink baie van ons het 'n klomp vrae oor dit, want ek dink kom ons takel daai eerste een. Daai heel eerste een wat niemand oor wil praat nie. Ja. Moet ons tiende betaal? Ja, nee, ja, moet ons tiendes betaal en ek dink dit is 'n baie sensitiewe vraag. In my ervaring, ek het self groot geword in 'n kerk wat ek nie baie blootstelling gehad het rondom die beginsel van gee of tiendes nie. En toe ek op die einde van die dag my lewe vir die Here gegee het, was ek een van die mense wat gekritiseer het rondom tiendes. So met my wandel oor die verloop van tyd het die Here in my hart gewerk en ek het die woord bestudeer en gekyk wat sê die woord oor tiendes. En die Here wil hê ons moet 'n tiende gee. Dit is 'n baie sensitiewe onderwerp, maar in my ervaring is dit belangrik om te besef dat wanneer ons tiendes gee, ons dit vir die Here gee. Ons gee dit nie vir 'n kerk nie en die kerk het 'n verantwoordelikheid hoe hulle dit gaan bestuur. So maar Philip, skus, ja, kan ek jou nou net 'n rede vol daar, jy weet, baie mense sê ja, okay, maar tiendes is 'n Ou Testamentiese ding. Waar in die Nuwe Testament staan dat ons tiendes moet betaal? Want dit is 'n argument wat ek nogal baie hoor by mense. So Dit is 'n goeie stelling om te maak. As ons net vir 'n oomblik stil staan, in die Ou Testament gaan dit oor 'n beginsel waar ons vader van geloof Abraham 'n tiende gegee het vir Melchisedek na 'n oorwinning wat hy behaal het. Later is dit in die wet vervat in die Ou Testament. In die Nuwe Testament gaan dit oor die beginsel van om te gee met 'n blymoedige hart. Maar daar is ook 'n tyd waar Jesus sê, gee aan die keiser wat die keiser toekom, maar gee ook aan God wat God toekom. Verder, ek dink is Matteus 22 wat melding maak waar Jesus die fariseers
kritiseer en sê, hulle gee seker goed, maar hulle moet nie die ander goed achterlaat nie. En hy verwys spesifiek na tiendes in die opsig in Matteus 22. So dit is, daar is 'n verbintenis tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament met betrekking tot die gee van tiendes. Vanuit my ervaring is het belangrijk, toe ek tot bekering gekom het, het ek nie altyd 'n tiende kon gee nie. Maar met die verloop van tyd het ek myself in staat gestel om te kan gee, met 'n blymoedige hart te kan gee. Baie mense se finansies is deur mekaar en het lyk amper soos Genesis 1 waar het die aarde was woes en leeg. En, is goeie vergelijking. Weet, en ons allemaal was al daar, en weet, ons het nodig om die verantwoordelijkheid te vat, maar in dit wandel die Heere met, het die Heere met my gewandel, en met die verloop van tyd het ek myself in staat gestel om tiendes te kan gee. Ja. Maar 10%, is dit nou, dis, jy weet nou wat kom, ja. Is dit nou vooraf, is dit nou op jou brieto, is dit nou jou netto, hoe werk tiendes? Ja, tiendes, jy weet, sodra ons technisch begin raak, is my siening, of het nou gebaseer is op 'n brieto of 'n netto inkomste, dan begin ons dalk konteks verloor van die beginsel waar het gaan. Want dan wil ons begin technisch raak en sê, jes, kan ek my belasting afskryf, of kan ek dalk my medies of my pensioen, weer is nie eindelijk nou geld wat ek kry nie. En dan raak het technisch en ek dink dan verloor ons context van die beginsel om te kan gee. Ek dink nie die Heere loer oor ons skouer en hy wil ons tigtig as ons nie 'n 10% gee of 'n tiende gee nie. In my opinie is 'n tiende of 10% ook net 'n goeie maatstaf, want ek is, soos wat ek hier sit, is ek dankbaar dat Jesus nie net 10% gegee het van sy lewe nie. Hy het sy hele lewe gegee. Vir my is het, ek is gemotiveer om by 'n plek uit te kom waar ek tot 90% kan gee en van 10% kan lewe. Maar om die vraag te antwoord, as het handel oor 'n tiende op jou bruto of jou netto, ek dink as mens het so wil interpreteer, kan een mens teruggaan na die skrif wat Jesus gesê het, gee aan die keizer wat die keizer toekom, en gee aan God wat God toekom. So in my opinie is daar een mate van, mens kan jou belasting dan aftrek, en jy kan daarop gee, as een mens daarover wil redeneer. Maar in my opinie, gee met een blymoedige hart, dis irrelevant of het op jou netto of jou bruto is, die Heere ontvang het. Laat my dink aan die verhaal waar die weduwee die pennings in die offergawe gegooi het, en sy het dit net met die regte gesindheid en regte hart gedoen. Dis irrelevant wat sy gegee het, maar daar sien daarop. Ja. Maar dit is soos ek al gehoor het, mense sê, jy moet eintlik dankbaar wees, dat God jou 90% laat hou. Ek bedoel, jy gee 10% weg, ja. Maar 90% ja. Is jou, dus as my so daarna kyk, dan is ons eintlik nie te sleg af nie, ne? Ja, en ek dink, ons missie, weet, as jy het nou net gesê, as jy kan 90% gee, en jy kan hoef net van 10% te kan leef, hoe amazing is dit nie eintlik wat ons moet wees nie? Ons moet eintlik ons alles kan gee. Dis wat die kerk verstaan is om te wees. Ja, dit is amazing. Ja. Hoorie, maar jy het gesê, mens kan, ek weet, ek en ons het al baie gesels oor hierdie goed, ons kan skuldvry wees, maar kom ons gesels oor die skuld, want baie mense gaan nou deur COVID gekom en sit regtig met ernstige probleme, nie net oor skuld nie, wat hy het nie as sy inkomste nie, nou vertel ons hulle nog om 'n tiende te gaan staan en betaal, ja. ek hoor het, maar kom ons vat COVID nou uit die prentjie uit en ons sê, daar is ook mense wat baie sukkel met skuld, en dit is 'n aanhoudende ding, is daar iets te doen met, doen hulle iets verkeerd, het hulle bindinge in hulle lewe, is daar so iets, is daar, wat is dit, want, ek myself het al sulke vrae gevra, hoekom wil het net nie, want dit lyk net of het wil begin aan die gang. Ja, dis die ding, mens kom uit die skuld uit, en dan, as jy weer sien, dan het jy weer skuld gemaakt. Ja, so ek dink skuld is een bose kringloop, en ek dink dis iets wat ons allemaal mee moet deel. Ek myself het groot geword in 'n huis waar ek blootgestel was aan skuld. Skuld was altyd 'n oplossing. As jy iets wil bekom, het jy skuld aangegaan. En selfs met studentelenings en dies meer, skuld was altyd 'n opsie. En die probleem is, in die wêreldstelsel is skuld vrylik bekombaar. In die koninkrykstelsel, wanneer ons na die woord van die Here kyk, wil die Here nie hê, ons moet onsself ophou met skuld nie.
Daar is ook een tijd in jou leven waar ons skuld gaan aangaan, maar dat is niet die ideaal nie. En baie, en vanuit mijn ervaring van wat ek kan zien met mensen is, ons het groot geword met de cultuur waar skuld een oplossing is. Dit wordt eindelijk aangemoedig. Dit wordt aangemoedig. Ja. Ek meen, dit wordt jou kredietscore. Absoluut. Ja, want jy kan nie, ja, jou krediettelling. Ja. En in dit is dit, dat ons het drijf om skuld te maak. En ons kom nooit los daarvoor nie. Baie keer begin die skuld te eskaleer, ons allemaal weer die rentekoerse gaan nou weer toeneem, en kan jy jou skuld wat jy nou het, bekostig oor die volgende 12 of 18 maanden, want daar gaan percentagiepunte toenames wees in skuld. En dit sit onnodige druk en angst en vrees op mense, as jy skuld het. Dink vir een oomblik dat, as jy skuldvry is, dat al die paaiemente wat jy betaal, huiskar, klerenrekeninge, kosrekeninge, as jy dit tot jou beskikking kan hê en jy kan dit investeer, jy kan dit spaar maandeliks in plaas van om op skuld te betaal. En ek dink dit is belangrik om 'n strategie te beraam om uit skuld uit te kom. Ja, want dis nou wat ek wou vra, hoe doen 'n mens dit? Hoe kom 'n mens uit skuld uit? Wel, daar's baie leringe rondom dit. My voorstel, daar's baie mense wat ek volg wat baie goeie raad ook gee. My voorstel sal wees dat Die eerste beginsel is om 'n sekere bedrag te spaar. Nou, die rede vir daai besparing is in die geval van 'n noodgeval. Ons het al baie keer op 'n plek gekom, ons knip al die my kredietkaart op en alles gaan goed en op pad huis toe tref ek 'n klip jou windskerm of jou geyser het gebars en daar's 'n noodgeval. Wat doen ons? Ons gaan weer terug na dit wat ons ken en ons gaan haal die kredietkaart uit of ons bestel 'n nuwe een en ons gaan aan. So in my opinie, een van die maklikste reëls om te volg is om 'n sekere bedrag te bespaar. Jy kan self besluit wat daai bedrag is. Jy weet min of meer waar jy baie keer gekonfronteer word. Spaar 'n sekere bedrag. As daai bedrag gespaar is, dan daarvan af kan jy begin om jou skuld te delg. Nou, die logiese redenasie is natuurlik die eerste betalings moet gaan op die groter rentekoerse. Deelstem ek saam. My raad aan kykers sal wees om eerder te sê, begin by die kleinste uitstaande skuld en begin dit te delg, so gauw en so vinnig as moontlik. En kry die momentum, dit is effektief 'n sneeuwbal effect, wanneer jy daai eerste een afbetaal het, het jy meer geld om jou tweede een en jou derde een te tackle. En so hou jy aan om dan skuld te delg uit die aard van die saak. Dis baie goeie raad. En 'n begroting is belangrik, jy moet daar behou. Nee. Absoluut, 'n begroting is maar net 'n financiële instrument om jou te help om jou geld wat die Here aan jou toevertrou te bestuur. Ons moet daai verantwoordelikheid inneem. En baie keer het ek al gesien dat mense nie wil begroot nie, want hulle begroting klop nie so lekker nie. Jy weet, so hulle los dit eerder. Wat dan gebeur oor die verloop van tyd is, die gat word altyd typies groter, daar is onvoorsiene dinge wat plaasvind. Op 'n praktiese noot raai ek altyd mense aan om 'n begroting op te stel vir minstens 12 maande. Die rede hoekom ek so sê is, hoeveel keer was ons allemaal nie al verras deur 'n lisensie wat hernie moet word? Maar dit gebeur een keer per jaar, dit gebeur min genoeg. En eweskielik kom hier die verrassing. Kinders wat op 'n toer gaan. Ja, ons allemaal weet ons wil Desember met verlof gaan en ons het nodig om te spaar daarvoor. Maar toch as Desember kom, dan kyk ons terug en ons hoop ons gaan die bonus kry en dan kry ons nie 'n bonus nie en dit sit ons die hele tyd onder druk. So ek dink as ons gesonde beplanning doen en gedissiplineerd daarna te werk gaan, is dit makliker om goeie finansiële besluite te neem en in dit skuld af te betaal, maar ook skuldvry te leef. Maar ek dink ons moet verantwoordbaar wees en verantwoordbaar gehou word. Ja. So as ek nou sou sê, as ek nou 'n plan beraam om te sê ek wil nou uit skuldvry kom, moet ek iemand soos jy hê wat vir my, wat ek kan sê, hoor die Philip, ek het nou 'n ekstra rokkie gekoop hierdie maand. Dit is okay. Weet dat jy vir my kan, want ek dink ook, ons dink ons weet hoe my begroting uit te werk, maar dan kom sit ons by iemand soos jy wat met 'n ander oog kan kyk. Ja. En jy is nie emosioneel betrokke nie. Dis korrek. Want ek kan nou ook vir my man sê, ag, maar ek het rarig daai rok nodig. En nou is okay, liefie, dit is okay. Ja. Maar ek dink dit is wat ons moet iemand kry wat ons regtig vertrou, wat nie vir ons gaan met ons gaan beskinder nie, maar ook vir ons die waarheid sal sê. Ja, ek dink is belangrik om iemand te hê wat objektief inspraak in jou lewe kan hê. Ek meen, en die persoon wat jy gaan toelaat is toch lief vir jou. En as jy in liefde wandel, kan jy daai kritiek gee. Jy kan iemand oor die vingers tik en sê, hierdie is nie 'n gesonde besluit nie.
Baie mense met wie ek al te doen gehad het, neem net slegte finansiële besluite. En net om 'n ferm gesprek met hulle te hê en die groter prentjie aan hulle te verduidelik, sodat hulle kan besef dat dit wat hulle nou doen, daai oes gaan opkom oor 4 of 5 jaar en dit gaan jou geweldig skade berokken. Ja, ek dink baie mense het nie groot geword met 'n goeie voorbeeld nie. Ja. Jy het nie daai persoon gehad wat in jou lewe ingespreek het en gesê, kyk, dit is hoe finansies werk, dit is hoe jy dit doen nie. Nou, is jy 'n groot mens, nou ontvang jy salaris, of jy werk vir jouself, of hoe dit ook al sê, en nou moet jy skielik weet hoe om met geld te werk, en baie mense weet net nie. Dat is korrek. Ja, en baie jong mense gaan in die groot mens wereld in met skuld, studielenings, hulle moet afbetaal. Absoluut. So, hulle begin met skuld. Ja, jy begin so, achter. Ja, jy begin eindelijk van achteraf gaan. Maar ek wil vra, jy sê nou, okay, goed, so skuld, maar is daar iets soos goeie skuld, of hoe koop een mens een huis? Jy weet, mense sal nou sê, okay, groot goed, hoe koop ek een huis, hoe koop ek een kar? Ja. My kind wil gaan swat, het nie die geld nie, hoe doen mense dit? Is daar iets soos goeie skuld? So, goeie vraag. Eerstens wil ek net een oomblik stilstaan en net sê, wanneer ons die Bybel bestudeer en ons sien wat die Here sê oor finansiële beginsels, die boek, die Bybel, die boek van Spreuke, het soveel finansiële wysheid wat ons kan toepas. So al het jy nie een goeie leermeester nie, as jy tyd spandeer saam met die Here en jy gaan doen regtig navorsing oor wat die Here se finansiële beginsels is, oor dinge soos borg en skuld, al daai goeders, dit is vervat in die Bybel. So ek wil mense aanmoedig om die Bybel te lees en te bestudeer en dit dan toe te pas. Om terug te kom na goeie skuld en slegte skuld, in my opinie is alle skuld sleg, maar ek hoor wat jy sê, want dit is baie moeilik om 'n huis te koop sonder om skuld aan te gaan. Jy weet, so daar sekere beginsels waar een mens kan klassificeer en te sê dat goeie skuld kan ook bestaan uit een huis en een motorvoertuig, studies en ook toerusting vir jou besigheid. En as jy dink aan studies en toerusting vir jou besigheid, is alles om inkomste te genereer. Ons wil allemaal een goeie kar rij, het beteken nie of die beste en die duurste motorvoertuig te rij nie, maar ons bly in Suid-Afrika en ons het nodig om te besef dat ons een betrouwbare motorvoertuig moet hê. My kind is nou 16 en sy het al klaar een voertuig bestel en ons gaan vir een betrouwbare voertuig koop, maar nie noodwendig wat sy in gedachte het nie, maar in so'n situasie en dan saam met een huis, om een huis natuurlijk te kan bekom. Ek dink wat belangrik is gestel, en net om julle idee te gee, as jy eiendom koop nou van 1.7 miljoen rand, gaan jy in die omgeving van 15.000 na 17.000 rand een maand betaal vir een huispaaiement. Wat ou wel moet voorsiening maak voor is wanneer daar rentekoerse styg, want oor die verloop van 10 of 20 jaar is daar verskillende ekonomiese siklusse wat fluktueer en die rentekoerse gaan styg en het gaan soms verlaag, maar kan ons daai finansiële paaiement dan betaal? En dit is my raad altyd, daar is 'n beginsel in die Ou Testament wat praat van om skuld af te betaal binnen 7 jaar. So as jy jou huis kan afbetaal binnen 7 tot 10 jaar, net om jou idee te gee, as jy jou huis afbetaal in 10 jaar, kan jy 'n paaiement van 23.000 rand betaal. En jy gaan 10 jaar 120 paaiemente dan spaar van 17.000 rand, jou rente halveer letterlik. Dan as jy daai paaiement van 17.000 rand vat en jy belê dit, oor een tydperk van 20 jaar. Party mense betaal hulle eiendomme af oor 30 jaar. As jy dan daai geld gaan belê oor 20 jaar, sit jy met 'n eindresultaat van tussen 8 en 10 na 11 miljoen rand in die bank op die einde van die dag. En dis die koste van skuld, en dis baie keer hoekom ons nie finansieel vooruit kan gaan nie. En ons sukkel om met daai skuld te breek. Ja. Dis baie wyse raad. As mense dit nou net vroeër geweet het. Dit is nooit te laat nie. Ergens moet ons begin. Sal jy maandak? Ja. Hoorie, maar Philip, ek het nog baie vrae wat ek jou wil vra, maar ek dink ons gaan dit hou vir die volgende program, want die tyd hardloop net uit, en dankie dat jy vir ons soveel wysheid gegee, maar daar is 'n spesifieke vraag wat jylle moet my herinner dat ek dit vra, maar volgende keer sal ons met jou praat. En as jy enige raad het, nodig het en wil wysheid bekom, soos Philip gesê, dis nooit ooit te laat nie. Stuur vir ons die e-pos, vat sy besonderhede en stuur vir hom 'n e-pos en kom ons allemaal werksaam om uit hierdie verskriklike skuldlas te kom en dat ons kan terugploeg in die koninkryk van die Here. Ons sien julle volgende week. Wees geseend en wees lief vir mekaar.